Ek gaan net vir julle wys hierso. Ek gaan van die dis nou vir die gom gebruik en dit net op hierdie kraak gesit. Daar wat hy nog gaps het. Soos hierdie is nou nie spesifiek hierdie kudu se neusbeen nie. So ek het hom maak pas. Dan net op die krakies sit jy nou van die poeier. En maar oral in die krake ingaan. Dan sit jy van hierdie gom op. So sien hy, jy sien hom nou disappear. En daai is nou so sterk soos been. So veral jou skedels breek hier by die neusbene. As jy ou stamp of breek hierdie neusbene af. So spesifiek vir daai neusbene mooi terug te sit en so aan. Sien nou hoe sterk is hy. Ek het hom net daai bietjie gom gegee. OK, as jy nou redelik baie poeier moes gebruik het, kom ons sê jy het nou 'n redelike groot gap gehad en jy het, dit lyk vir jou 'n bietjie lelik dat hy nou, jy dit nou nie netjies kon doen nie, dan gaan ek ook vir jou fyn skuurpapier in saamgee, dan kan jy net so klein bietjie skuur en dan behoort hy mooi en reg te wees. Jou trofee is begin so kraak as hy droog word. Nou van hierdie sit jy ook net hierso in, reg op die kraak, dan druk jy hom maar net weer bymekaar. Jy moet net so al langs daai kraak. Jy moet net so vasdruk. As die kraakie baie klein en nou is, kan maar net aanhou met hierdie so bymekaar sit. Dis net om aan mekaar vas te hou. Dan die kameelperd wat so sleg gebreek het, dis waar jy die poeier ook gaan kan ingooi. Waar jy hom 'n bietjie opvul. So jy gaan hom ook bymekaar bring. Sien ek mos nou, hy trek so oop, so jy kan bymekaar bring. Dan gaan jy eers kyk of hy so vat. Moet net so bymekaar hou. Kyk, hierdie kameelperd is eintlik baie, baie sleg. So hierdie is 'n ekstreem geval. Daai gaan eintlik vir 'n repair moet gaan. Maar as jy nou regtig self wil probeer, kan jy maar net aanhou van die gom gooi, van die poeier gooi, dit bymekaar druk tot daai hele gap weg is. En dan kan jy kyk of jy klein bietjie wil skuur met skuurpapier en dan kan jy hom net optouch met bietjie spraypaint.